Goeiemôre. Jy luister na oordenking 103 in die reeks, 'n paar maal om die son. Vanoggend se tema is mites oor tieners. In Daleen Matteus se boek, Kringe in 'n bos, word Saul groot tussen die boskappers van die Nysnawoud. Hulle gewoontes en tradisies word getrou bewaar deur vanselfsprekendhede, soos die leefwyse van die oudkappers, die vernietiging van die Nysnawoud wat hulle glo nooit uitgeroei kan word nie, die vanselfsprekende jag van olifante, en dat daar base en slawe in die lewe moet wees. En dan, baie simbolies, glo die houtkappers dat blou bokkies se gal in hulle koppe sit. Op sy 14de verjaarsdag kap hy die skedel van 'n galkoppie oop en hy ontdek dat die gal nie in die skedel sit nie. En op daardie oomblik leer Saul dat tradisie verkeerd kan wees, dat mites verkeerd kan wees. En as die groot mense oor hierdie een ding verkeerd kan wees, waaroor kan hulle dan nog verkeerd wees? Dan kom 'n skeur in sy wêreldbeeld. Daardie oomblik word 'n nuwe nuuskierigheid in hom gebore en 'n ander tipe soeke na waarheid, waarheid wat gebaseer is op ondersoek en kritiese denke. En, meer as enigiets anders, besef hy dat nuwe inligting, nuwe moontlikhede in hierdie wêreld maak. Ons glo nie meer in galkoppies nie, maar ons glo steeds baie keer nog die skeefgetrekte mites oor tieners. Dit is wat Daniel Siegel in sy boek Brainstorm aanspreek. Daniel Siegel is 'n professor in psigiatrie, 'n skrywer en 'n spesialis op die gebied van interpersoonlike neurobiologie. Met ander woorde, hy ondersoek daardie gebeure in ons brein wanneer ons in interaksie met ander mense leef. 'n Mens sou kon aanvaar dat sy omvattende opleiding hom sou voorberei om 'n pa van 2 tienerdogters te wees. Maar nie alleen het hy gevind dat dit hom nie voorberei het nie, hy het besef toe hy navorsing doen dat baie van die algemene waarhede wat hulle bloot aanvaar het, en ek sê waarhede nou in aanhalingstekens oor tieners, botweg verkeerd was. En hierdie valshede het klaaglik gedien as wysheid vir onderwysers, vir ouers en selfs dokters en ander mense in die mediese bedryf. Hy het toe 'n boek geskryf oor die ontwikkelende brein van kinders, maar later besef dat die een ruimte wat daarin was, is dat daar nie eintlik 'n gesprek was tussen ouers en tieners nie. En daarom het hy die boek Brainstorm geskryf, wat hierdie wêreld probeer oorbrug, die afstand probeer oorbrug tussen tieners en volwassenes. En hy het gaan kyk na die beste en mees betroubare hedendaagse navorsing oor die brein, en dit verweef met die stories van werklike mense, wat hy oor byna 40 jaar in sy praktyk leer ken het. 'n Algemene gevoel wat 'n mens kry as dit by tieners kom, is dat ouers net hulle oë moet toeknyp en vir die beste moet bid vir hierdie paar jare. En tieners moet net so gou as moontlik groot word, dat hulle soos ons kan wees, groot mense. Maar, dan wonder ek, wat sien tieners in ons lewens? Leef ons sulke inspirerende, gebalanseerde en gesonde lewens, dat ons tieners soos ons wil word? Wat as daar kwaliteite in ons tieners is, wat ons as groot mense moet herontdek, sodat ons dalk meer soos hulle kan word? Hoor my mooi, ek oorromantiseer nie adolessensie nie. Ons sal nog later uitkom by die gevare wat tieners trotseer en die hindernisse op hulle pad. Dan Siegel maak die punt, dat wanneer ons sien wat in 'n tiener se brein en hulle algehele ontwikkeling gebeur, is dit juis 'n geval dat ons in vele opsigte beslis meer soos hulle moet word. En nou praat ek nie van die rebelsheid in tieners nie, want daar is min dinge so onvleiend as iemand wat rebels raak op 50. Waarna Dan Siegel verwys, is dat ons die herontdekking maak van nuuskierigheid oor die lewe
emosionele intensiteit, die honger na sosiale koneksie en die kreatiewe eksplorasie wat ons juis by tieners vind. Julle onthou hoe Jesus die wysheid van die dag op sy kop gekeer het. Op 'n dag het die groot mense so in 'n kring gestaan en praat oor ernstige dinge. En toe die kindertjies wou inkom na Jesus toe, die groot mense hulle uit die geselskap weggejaag, sodat hulle kan gaan groot word en hulle soos die groot mense kan word, en dan kan hulle deel vorm van ernstige geloofsgesprekke. Maar dan sê Jesus vir hulle 'n skokkende ding. As julle nie soos hulle word nie, kan julle nie in die koninkryk van God ingaan nie. Kyk, ek praat in hierdie reeks met geleende wysheid. My oudste het pas 13 geword. Ons sal weer praat as sy en die ander 2 wat ons het mondig geword het. Maar intussen wil ek glo en vertrou, dat ek nie in galkoppies sal glo nie, maar met 'n oop en nuuskierige gemoed hulle wêreld betree en ook by hulle gaan leer oor die lewe. Kom ons kom nou by die mites wat bestaan oor tieners. Dan Siegel beskryf 3 sulke mites. Die eerste, en seker die mees algemene mite rondom tieners is, daar is 'n ontploffing in hormone wat maak dat tieners hulle koppe verloor. Behalwe dat dit verkeerd is dit seker een van die mees vernederende mites wat daar kan wees oor tieners. Ek onthou self toe ek 'n tiener was, en die groot mense sê sulke goed of maak sulke grappies oor die hormone. Voel dit of jy gestraf word vir biologiese veranderinge wat jy nie gekies het nie. Dit is so goed jy sê vir bejaardes of beskuldig bejaardes dat hulle grys word of krommer loop. Elke lewensfase is nie verkeerd of reg nie, dit is net, dis biologie. Wanneer groot mense so oor hormone praat, klink dit of tieners beskryf word as zombies, asof hulle self nie kan help nie, en net gedryf word deur hierdie onbeheerbare drange. Hormone het met baie meer te doen as seksuele drange. Maar in plaas daarvan, dat groot mense tieners help om hierdie skielike en oorweldigende veranderinge te omhels en te navigeer, word tieners beskaam. Praat hulle asof dit 'n skande is en 'n vernedering om deur hierdie veranderinge te gaan. Hoewel daar 'n toename is in hormone, is dit interessant dat Dan Siegel sê die verandering of die verhoging in hormone is nie die belangrikste faktor in adolessensie nie. Meer as hormonale veranderinge is daar interessante veranderinge in die tiener se brein wat 'n baie groter invloed het op hulle lewens. En dit is hierdie veranderinge waaroor ons mettertyd sal praat. Die tweede mite is dat adolessensie 'n tydperk van onvolwassenheid is en dat tieners net moet groot word. So 'n perspektief veroorsaak dat tienerskap gesien word as iets wat verduur en oorleef moet word en die skade moet tot die minimum beperk word. Ja, adolessensie kan verwarrend en skrikwekkend wees met die skielike en oorweldigende veranderinge wat in 'n kort tyd plaasvind. Maar indien hierdie fase eerder omhels word as 'n gawe, nie 'n straf nie, en waardeer word eerder as beskaam word, kan dit 'n tydperk wees wat oorvloed en vreugde meebring. Die werk van adolessensie is om grense te toets, om wêrelde te eksploreer. Ja, dit kan gevaarlik wees soos ons later wel sal sien, maar dit is juis hierdie eksplorasie wat hulle voorberei om uitgebreide lewens te leef, vol avonture en 'n doel te vind om voor te leef. 'n Derde mite is dat adolessensie 'n tydperk is waar jong mense moet leer om totaal onafhanklik te word van hulle ouers, versorgers of die wat hulle grootgemaak het. Ja, hoewel daar 'n gesonde en 'n natuurlike verskywing is in die rigting van onafhanklikheid, is daar 'n groot voordeel daarin verbonde om interafhanklik te word van ons ouers en die versorgers wat deur ons lewe 'n rol gespeel het, oupas, oumas en dies meer.
Die lewe is nie 'n DIY projek nie. Soos die Engelse digter en prediker John Donne dit gestel het, no man is an island, entire of itself. Every man is a piece of the continent, a part of the main. Gegeewe dat tieners die grense sal uittoets, sal dit potensieel konflik meebring, op die minste meningsverskille tussen hulle en volwassenes. Maar Dan Siegel sê, dis 'n tiener se werk om dit te doen. Ons moet ook antwoord, dis ouers se werk om hulle tieners deur hierdie tydperk te help. En met tye is dit ons as ouers se werk om terug te druk. En 'n goeie ouer sal dit beslis doen. Dis net 'n onverantwoordelike ouer wat vir 'n tiener ooit sal sê, my kind, daar is die wêreld met al sy moontlikhede, gaan wees wie jy wil wees en gaan maak soos jy wil. Dit is 'n horrible ouer wat so iets aan sy of haar kind doen. Dus moet ons mekaar vind op hierdie plek, met die rol wat die Here aan ons toegeskryf het, sodat ons daardie rol kan vervul. En beide vir tieners, vir ouers en ander volwassenes, is dit nodig, dat in die hart van ons menswees, die wil van God, die rigtingwyser, die kompas, en die anker sal wees. Want elke lewensfase, soos wat dit vreugdes bring ook groot gevare. Laat ons daarom vanoggend bid, dat die Here vir ons die wysheid sal gee, om mekaar te help, te begelei en te inspireer deur elke lewensfase heen. Kom ons bid saam. Hemelvader, U het ons wonderbaarlik geskape, en ons dank U daarvoor. Dankie vir hierdie liggaam wat U vir ons gegee het, 'n kosmos in die kleine, en so ook vir ons brein, wat so uniek en kompleks en wonderbaarlik geskape is, dat die mees geleerde mense dit kwaliek kan verstaan. Ja, Here, soos die psalmdigter dit gebid het, U het ons wonderbaarlik geskape, aan mekaar geweef in die skoot van ons moeder. Help ons, Here, deur elke lewensfase heen, om mekaar te bly vind, om die beste uit elke lewensfase, ook as 'n gawe in mekaar se lewens te kan inspreek en te kan deel, sodat ons vol lewens kan leef, in die oorvloed waartoe U ons geskep het. Dankie, Here, vir U liefde, en ons bid vanmôre, vir elke huisgesin waar daar tieners is en ouers is, en oupas en oumas en ander volwassenes, om mekaar te bly vind en mekaar te bly lief hê. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. Liefde, 'n geseënde dag verder, en sterkte vir al die kinders wat terug moet wees by die skool vandag.